En dit, Suid-Afrika, is hoekom hulle dit die Kaap van Storms noem. Die afgelope 2 dae het twee sterk koue fronte groot skade veroorsaak oor die Kaapprovinsies met skadelike winde van meer as 100 km/h wat gewaai het in die Noordwes en Suid-Kaap en wydverspreide vloede. In net 2 dae in die suidweste het byna 300 mm neergestort oor die berge daar in die Koue Bokkeveld en amper 170 mm in Kirstenbosch. Darm beweeg daai front weg, so hier is jou Woensdag voorspelling. Agter daai koue front Woensdag verwag ons steeds onstuimige see wat sal versprei hier allangs die suidkus met golfhoogtes van meer as 7 meter. Asseblief wees maar net versigtig, dit is nie tyd om nou in die see te gaan swem nie, want dit gaan ook gepaard gaan met 'n sterk winde. Daai front gaan steeds Woensdagoggend ligte reënbuie bring vir dele van die Kaapprovinsies, maar darm verwag ons geen swaar reën nie. Die meeste van die reën gaan opklaar teen die middag. So dit is eintlik maar net 'n paar oggendreënbuie wat gaan val oor die suide van die Noord-Kaap, die Wes-Kaap en dele van die Oos-Kaap, met aanlandige vloei wat dan later laat reënbuie gaan inbring vir KwaZulu-Natal. Nou soos genoem, daai onstuimige see gaan gepaard met sterk winde, veral oornag tot Woensdagoggend hier allangs die suidkus. En die wind gaan steeds fris tot sterk waai teen tye oor die suidelike binneland, maar darm nie so sterk soos Dinsdag nie, met ook winderige weer in die Vrystaat, dele van Gauteng asook die Hoëveld. Agter daai front gaan daar steeds wolke lê oor die Wes-Kaap Woensdagoggend en soos genoem, die oggend kan ligte reënbuie hier en daar val, maar dit gaan maar hoofsaaklik wolke wees en die wind wat steeds fris waai en sterk teen tye allangs die kusgebiede. Temperature net so rondom 16 vir Mosselbaai, George en Plettenberg Baai, met die wind wat sterk waai teen tye daar oor Nelson Mandela Baai, en dit is nog 'n winderige dag vir die westelike binneland, maar daarom verwag ons nou nie daai stormsterk rukwinde nie. Die wind tel ook op hier in die Oos-Kaap en dit gaan winderig wees oor die binneland met ook 'n suidwestewind wat fris tot sterk gaan begin waai tussen Oos-London en Port St Johns. Dan agter daai front gaan aanlandige vloei heel wat later wolke en ligte reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal. Aanvanklik gedeeltelik bewolk met temperature so in die middel 20s. Dan teen die middag gaan 'n westewind begin optel hier oor die Hoëveld waar temperature onder 20 bly. Teenoorgestelde daar in die Laagveld, jy kan sien dit gaan lekker warm raak met maksimum temperature bo 30 grade. Dan is dit ook 'n sonskyn en droë dag vir Limpopo in die noorde van Suid-Afrika, rondom 30 vir die Kruger Nasionale Park, middel 20s vir die Bosveld. In Noordwes is dit 'n sonskyndag Woensdag, maksimum temperature sal ook so bo 20 grade bereik. Dan in die Noord-Kaap gaan heelwat wolke die oggend lê oor die weste, die suide en die binneland. Hier en daar kan 'n ligte reënbui val, maar ons verwag darm nou nie daai sterk rukwinde nie. Het gaan steeds winderig wees teen tyd hier oor die suide en ook koelerig tot koud, net 15 in Koelsberg en Gariepdam, asook Forestmit, 16 in Bloemfontein. Dit is gedeeltelik bewolk teen tye met hier en daar 'n ligte reënbui in die suide, maar hoofsaaklik is dit gemaklike weer. Ons kyk nou na Woensdag en ons kan sien dit gaan 'n meestal sonskyndag wees in Gauteng, maar later gaan 'n westebriesie op daai tel die middag. In ons buurland gaan 'n suidewind waai hier allangs die kus met 25 in Lüderitz, maksimum temperature so rondom 30 oor die noordelike gebiede. Ons kyk nou na Donderdag en meeste van die stormweer klaar op, maar dit gaan mistig wees die oggend oor die binneland met daai aanlandige vloei wat koeler weer en ligte reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal. Teen 'n Vrydag bereik Kaapstad darm nou 20 grade asook Gqeberha. Dis nog 'n sonskyn en 'n droë dag oor die grootste gedeelte van Suid-Afrika. Net hier en daar kan 'n ligte reënbui val in KwaZulu-Natal. Dis al van my af, geniet die res van julle week.